Hy sê, juffrou, ek kan daarvan getuig. Sy sê, hoe so, Jannie? Hy sê, juffrou, my pa en ma is verskriklik bang vir kartoes. Sy sê, hoe so, Jannie? Hy sê, nee, juffrou, partymiddag as ek by die huis kom, dan sit lig my kartoens op, dan hardloop hulle kamer toe, dan lê hulle onder die dobbeienbewe. So, fires, hy is ook amper onder die dobbeienbewe van bangheid. Maar manne, bring julle stoele,